In die vorige geleentheid het ons gedemonstreer hoe sit ons MAVA by die voer nadat ons dit aangemaak het. Vandag gaan ons die demonstrasie doen. Hoe maak ons MAVA wat voer aan met die MAVA wat in die water gemeng word. So ons gooi die water in, weer die ou beginsel 3 2 1. In vandag se geval het ons weer 200 ml water, 600 ml voer en dan gebruik ons so 2,5 ml MAVA poeier. Gooi dit in by die water en laat dit net lekker oplos. Meng dit so liggies. Dit maak so helder geel pink kleur. En dan kom die voer by. En nou gaan jy opmerk dat wanneer jy die poeier nadat die voer aangemaak is bysit en wanneer jy die poeier bysit voordat jy die voer aanmaak, het tog 'n verskillende effek. En nou gaan jy vir my sekerlik vra watter metode is die beste. Ek dink doen maar beide en vind uit vir jouself watter een jy verkies. Vir my persoonlik dink ek die oplos in die water gaan sekerlik verseker dat die produk meer egalig deur versprei is binne in die voer, maar die poeier wat buite op die voer kom mag dalk weer op 'n ander dag vir jou weer beter resultate lewer as wanneer jy hom in die water opmaak. Die keuse bly by jou. Onthou net belig, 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 belig. Moenie die voer klok nie. Kyk hoe mooi besonderse kleur het hy. Ruik reg, alles is sommer perfek. 'n Mens is sommer lus gaan dam toe en gaan vang 'n vis.